Goeiedag geliefdes. Ek is dominee Gideon Achenbach van de Afrikaanse Protestantse Kerk Port Elizabeth. Ek wil vandag nog een aspek uitwys van hoe God sy verlossingsplan oor al die eeuwe getrouw nagevolg het en tot uitvoering gebring het. Ons gaan vandag kyk hoe Jesus die finale verbondsboodskapper was in terme van die oud-testamentiese bedeling. Toe God die verbond met Abraham gemaakt het, het hy dit volgens die patroon van die destijdse Hittitiese vasalverdrag gedoen. Een verbond het ongeveer diezelfde beteken en die doel gedien as wat ons een hedendaagse contract noem. Indien een partij dan nou die verbond sou verbreek, is een verbondsboodskapper na die verbondsverbreker gestuur om laasgenoemde kans te gee om dinge recht te stel. Indien hy dit doen, is daar vrede. As hy echter versuim, het die ander partij die volle recht om die verbondsvloek, wat deel is van elke verbond, oor die skuldige te voltrek. Die verbondsvloek mag ook totale uitwissing beteken het. Soms het die skuldige sy negatieve reaksie behels dat hy die verbondsboodskapper sy muur doodgemaak het of om ernstig mishandel het voordat hy hom teruggestuur het na sy sender. Somtijds het hy die helft van sy baard en die helft van sy hare afgeskeer as belediging en om so teruggestuur. Ons kan dit verstaan dat diezelfde beginsels so geld in die verbond wat God met Abraham as verteenwoordiger van die volk Israel gemaakt het. Maar God was en is nog steeds genadig. So baie mal het die volk Israel as het ware hulle rug op hom gedraai, soos ons lees recht deur die Oud Testament. En telkens, weer en weer, het God een verbondsboodskapper gestuur om hulle tot inkeer te roep. By recht het God hulle na die eerste verbondsboodskapper kon hulle verdelg het. Dit was sy volle recht, maar hy het nie. So het die profete van die Oud Testament, soos bijvoorbeeld, ek denk maar net aan Jesaja, Ezekiel, Amos, Malachi, om maar net een paar te noem, na Israel gekom, soms met goeie effect, maar andere kere het hulle verwerp. Kom ons lees nou in die Oud Testament uit 2 Kronieke 36 vers 15 tot 16 en dan ook Lukas 13 vers 34. Ons sal al twee hierdie gedeeltes op die bord hê sodat u dit kan volg. 2 Kronieke 36 vers 15 tot 16. En die Here, die God van hulle vaders, het vroeg en laat na hulle gestuur deur die diens van sy boodskappers, want hy het medelee met sy volk en met sy woning gehad. Maar hulle het die boodskappers van God uitgelag en sy woorde verag en met sy profete gespot, totdat die grimmigheid van die Here teen sy volk opgekom het, totdat daar geen genesing meer was nie. En nou lees ons in Lukas 13 vers 34, wat sê Jesus hieroor? Jesus sê, Jerusalem, Jerusalem, jy wat die profete doodmaak, en die wat na jou gestuur is, stenig, hoe dikwijls wou ek jou kinders by mekaar maak, soos in henaar kuikens onder die vlerke, en julle wou nie, sien, genadige God, wat keer op keer sy boodskappers tot bekering gestuur het, maar ook aan hierdie stuur van die Oud-Testamentiese profete moes hy einde kom. Uiteindelik kom Jesus as God se finale verbondsboodskapper. Waarom kan ons dit sê? Reeds ongeveer 400 voor Christus sê die profeet Malachi in Malachi 3 vers 1 die volgende. Kyk, ek stuur my boodskapper wat die weg voor my uit sal baan. Dit bedoel, as ek hier mag invoeg, daar ek stuur my boodskapper, dit is Johannes die Doper,
wat die weg voor mij uit zal baan, dan zal skielik naar sy tempel kom, die Heere na wie julle soek, namelijk die engel van die verbond, na wie julle in begeerte het, kyk hy kom, sê die Heere van die leerskare. Die engel van die verbond waarvan hier gepraat word, is eenvoudig net in ander woorde gesê, die verbondsboodskapper. Van hom was Johannes die doper, die voorloper, die boodskap wat die engel van die verbond se koms moes aankondig. Maar vandag bly Jesus Christus, ons verlosser, nog steeds God se boodskapper aan ons. Destijds toe Johannes gesê het daar, ek is die stem van een wat roep in die woestijn, maak die pad van die Heere regheid. So is Jesus Christus nog vandag ons verlosser, boodskapper van God, verbondsboodskapper onder dieselfde verbond is wat ons staan, wat God met Abraham gemaak het. Die boodskapper wat met sy doop deur Johannes die sonde van die wêreld op homself geneem het en dit 3 jaar ver na die kruis van Golgotha gedraai het om vir ons daar die losprys te betaal. Amen. Kom ons sê dankie. Heere onse God, hier waar ons vandag voor u woord vergader, wil ons u vra dat u self u boodskap in ons harte sal indra en dan ook dit effek sal het vind in ons dagelikse lewens. Amen.